Die gebed van ons harte is, Here, dat U ons vanmôre sal nederig maak. Dat ons sal luister na U woord. Here, dat ons vanmôre vernuwe sal word deur die woord. Die ons sal verander. Here, net soos ons voedsel elke dag nodig het ons nodig om onder die woord te kom, staan. Dat U met ons praat en dat U vir ons oopbreek die hemelse. O Here, die vlees wil so graag die wêreld gehoorsaam. Dit doen wat die wêreld doen. En daarom, Here, het ons nodig om elke keer weer ons lewens in te rig volgens U woord. Te sê, Here, ons wil U pad volg. Ons wil U alleen gehoorsaam wees. Daarom spreek, Here, wat die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Hebr2 van vers 1 af. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdryf nie. Want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was, en elke oortreding en ongehoorsaamheid regverdige vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug, as ons so groot saligheid veronagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is, deur die wat dit gehoor het, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Net tot sover. In die Ou Verbond, die Ou Testament, het God gepraat en in die Nuwe Verbond het God gepraat. Maar die manier en die boodskap wat uitgegaan het en die manier hoe God het oorgedra het verskil van die Ou Verbond tot die Nuwe Verbond. Die Ou Verbond, die manier hoe God het oorgedra het, was altyd, niemand het hom ten volle gesien nie, is dit nie? Niemand het ten volle vir God gesien. Moses wat op 'n stadium sê, Here, ek wil U sien. Dan sê die Here vir hom, ek gaan jou wegsteek in 'n rots. En dan maak die Here hom toe, terwyl hy daar binne die rots is en God stap verby hom. En wat sien Moses? Die agterkant van God. Daar was nooit die volle heerlikheid van wie God is nooit gesien in die Ou Verbond nie. Daar was altyd skaduwees gewees. En daarom moes Jesus saam met die manne op Emmaus, die pad op Emmaus, vertel hy vir hulle oor alles wat te maak het met hom. Hy breek dit vir hulle oop. Al die skaduwees wat daar is, wys na hom toe. Hy is die een wat die vervulling is van al die skaduwees waarna dit gewys is. So die Ou Verbond is gebring deur die tussengang van engele. Die heeltyd die lig wat daar geskyn het, die bring van die boodskap, maar nooit is die heerlikheid van God ten volle gesien. En daarom sal Handelinge, as hy dit aanhaal, Handelinge 7 vers 53, staan steeds daar die volgende: Julle wat die wet deur die beskikking van engele ontvang het en tog nie onderhou het nie. Daar was altyd die tussengang. Daarom bo die ark, waarin die 10 gebooie is, wat is bo die ark? Die engele. Engele wat waak oor die wet. Engele wat sê ons is die beskermers van dit, ons het dit oorgedra. En daarom is die Bybel, word vir ons duidelik gesê dat die Ou Testament, die Ou Verbond, die 10 gebooie is daar gebring deur engele, tussengang. Maar die nuwe boodskap het ons wat gesien, sê Johannes. In Johannes 1, wat is die eerste ding wat Johannes vir ons vertel? Ons het sy heerlikheid gesien. Dit wat die Ou Testamentiese mens nooit kon sien nie, is in die Nuwe Testament is ook 'n Nuwe Testament openbaar deur Christus wat op die toneel verskyn, God self. En die mens het 'n ontmoeting met God, wat praat nou met ons. Was dit God wat in die Ou Testament gepraat het? Absoluut. Maar hy het mense gestuur, hy het diensknegte gestuur. En hier in die Nuwe Testament kom hy
self. En daarom is die Hebreërskrywer se hele argument, as die Ou Testament belangrik is. Want onthou, wat gebeur met die Hebreërs mense? Waarna toe wil hulle die hele tyd terugneig? Na die ou verbond. Hulle wil weer teruggaan na die ou gebruike toe. En nou sê hy vir hulle mense, as jy dink die ou verbond is wonderlik, en hy is al klaar besig om ons die hele tyd vir ons te verduidelik van hoe wonderlik is Christus, hoeveel hoër is hy in die engele. En dan kom hy hier en hy sê, maar julle moet nou pas op. Julle moet mooi luister. Want as die boodskap van die Ou Testament gekom het, en dit gekom met die tussengang van engele, en as dit belangrik is, en onthou wat het gebeur met mense wat dit oortree het? Onthou julle wat gebeur met mense wat die wet oortree het? Is gestenig, party van hulle is gestenig. Hulle is doodgemaak, die aarde het oopgeskeur en hulle ingesluk. En so kan jy deur die Ou Testament gaan, wat gebeur met mense wat die wet oortree? Die ongelooflike straf wat volg vir die oortreding van die wet. En hy sê, as die tussengang van die engele, as die boodskap van die engele wat gekom het, so gestraf is, het julle enige idee wat met julle gaan gebeur, wat die aangesig van Christus kom sien het, die boodskap wat hy kom bring het, as julle dan nie luister. Kan jy die argument verstaan? Hoe ongelooflik is dit dat mense wat die Nuwe Testament ook het, dit kan mis. Kom ons blaai gou saam na Lukas 14. Lukas 14. Lukas 14 vers 15. Daar was absoluut die afwagting in die ou verbond ook gewees van die absolute maaltyd wat daar sal wees saam met God eendag. En daar's 'n man wat daar staan, wat saam aan tafel is, saam met Jesus, en Jesus vertel oor die ongelooflike maaltyd. En dan luister wat staan daar so in vers 15. En een van die wat saam met hom aan tafel was, het dit gehoor en hy sê vir hom, salig is hy wat brood eet in die koninkryk van God. Salig is hy, gelukkig is hy. Gelukkig is hy wat deel gaan wees van die koninkryk van God en saam gaan sit daar rondom die tafel met die koninkryk van God. Maar hy antwoord hom, Jesus antwoord hom. 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee. En in Matteus word dieselfde verhaal aangehaal. In Matteus 22 word vir ons vertel, dis 'n koning wat 'n bruilof hou vir sy seun. Hier begin pas Jesus die verhaal weer aan. Hy vertel dit vir 'n ander groep mense en hy vertel dit in die terme van 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. En op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegt uitgestuur om vir die genooides te sê, kom, want alles is nou gereed. So die Ou Testamentiese mense het wat gedoen? Hulle het 'n verlange gehad aan die groot maaltyd. En Jesus gaan 'n gelykenis vertel oor hierdie groot maaltyd en dan hoe mense se reaksies gaan wees oor hierdie groot maaltyd. Hy stuur sy diensknegt uit, kom want alles is nou gereed. En hulle het almal eenparig begin verontskuldig. Die eerste het gesê, ek het 'n stuk grond gekoop en ek moet saaklik uitgaan om daarna te kyk. Ek vra hy, verskoon my tog, so ek het 'n stuk grond gekoop. Kan nie op hierdie stadium kom nie. Verskoon my asseblief tog, hierdie ongelooflike bruilof wat aan die gang is, dit wat gaan plaasvind, eenmaal in die geskiedenis. Jy het 'n stuk grond gekoop en jy kan nou net nie, dit pas net nie by jou planne. Ek dink party mense is in dieselfde met hulle erediens bywoning Sondagmôre. Pas net nie lekker in. Ewe skielik het ons een of ander verskoning en dan praat ons nie eers van die maaltyd wat voor lê. En 'n ander een het gesê vers 9, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Vra jy verskoon my? Weet jy, ek dink nie in die geskiedenis was al ooit sulke swak verskonings. Wat wil Jesus illustreer deur? Hy wil illustreer dat mense het verskriklike swak verskonings selfs om nie dit te ervaar wat in die koninkryk gaan wees nie. Hulle gaan swak verskonings maak. Is daai klank daar agteraan? Ekskuus.
Ons vat net geraai, klap nie aangaan. So, hierdie groep het 'n verskoning, hulle het 5 paar osse gekoop en hy gaan dit probeer, swak verskonings weer eens. En 'n ander een het gesê, ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie. Ja, vrou getrou. Sorry, kan jy nou ongelukkig nie nou kom nie. Ons het al baie gepraat oor hierdie verskonings en hoe maklik daai verskonings almal van hulle een vir een opgelos kan word. Want dis 'n bruilof. Dis 'n eenmaal in 'n geleentheid. Dis so 'n wonderlike geleentheid. Jy kan alles nou by die stadium los en kom net na die bruilof toe. Môre kan jy weer aangaan. Maar kom na die bruilof. En sien, dit was die probleem gewees met die Jode. Want wie was die diensknegte wat uitgestuur is? Die profeet. Die profeet het uitgegaan en hy het vir mense gaan vertel, asseblief tog, kom na die maaltyd. God roep julle as sy volk, kom raak deel van die maaltyd. En so het elkeen van die mense van Israel, die konings, een na die ander gesê, nee, op hierdie stadium pas dit my nie lekker nie. Nee, ek het iets anders om te doen. So baie mense wat in die kerk sit en hulle verhoudings met Jesus Christus, het altyd iets anders wat jy nog moet doen. Kan jy nou vir hom voluit lewe, jy moet net nog iets doen. Ek kan ongelukkig nie in hierdie omstandighede, kan ek nou nie my standpunt baie duidelik maak nie, want net gaan iemand vir my kwaad raak en dan verloor ek my besigheid hier. Is altyd een of ander verskoning hoekom ek nie voluit vir die Here kan lewe nie. En dit was die Ou Testamentiese figure. Die hele tyd was daar verskonings gewees. God was nooit vir hulle so belangrik. Jesus dan gaan dan van daai verhaal af, as ons kyk na een van die ander gelykenisse wat hy vertel, onthou julle, vertel hy vir ons van 'n man wat 'n wingerd geplant het. En dan kry hy huurders, nê? En dan wat gebeur is, hy kry die diensknegte, die Ou Testamentiese profete is hulle, dis daai mense, die diensknegte. En hulle kom een vir een en hulle sê vir hulle, hoor hierso, waar is dit wat aan God behoort? En wat doen hulle met hulle? Die een maak hulle dood, en hulle slaan die ander. Dis God se wingerd, en God sê, ek wil asseblief tog net iets hê van my wingerd. Waar is die vrug van my wingerd? En dan besluit hy sal sy seun stuur. En dan stuur hy sy seun, en wat doen hulle? Toe hulle die seun sê hulle, daar is die erfgenaam, kom ons maak hom dood, dan behoort dit aan ons. Want eintlik die groot probleem met die wêreld en die individu is, ons wil niks hê moet aan God behoort nie, ons wil hê alles moet aan ons behoort. My hele lewe draai eintlik oor myself. En die Hebreërskrywer wil nou vir ons sê, mense, die Ou Testamentiese mense is gestraf omdat hulle nie geluister het nie. Hoeveel te meer julle wat nou die boodskap van Christus het? Hoeveel te meer? Er was 'n vroutjie wat in die suide gebly het van Israel. In die tydperk van koning Salomo. Sy het daar in die suide gebly. En sy het gehoor van koning Salomo, hierdie ongelooflike magtige koning. Koning wat wysheid het, maak nie saak wat se vrae jy vir hom het nie, hy antwoord dit. Ongelooflike rykdom, heerskappy, goeders wat hy ontdek het, gemaak het, en sy hoor alles dit van hom. En dan besluit sy gaan nou kyk. Sy kyk na hierdie koning en hierdie magtige koninkryk wat hy opgerig. En sy trek van die suide af na Israel. En sy sien alles wat Salomo doen. Sy hoor sy wysheid, sy hoor al die goeders wat hy sê. En dan sê sy die volgende, in Konings 10 vers 8, sê sy die volgende. Gelukkig is u manne. Gelukkig hierdie dienaars van u wat gedurig voor u staan, wat u wysheid hoor. Gelukkig is hierdie mense wat rondom u staan, o koning, wat die hele tyd kan hoor wat u besig is om te sê. Gelukkig.
Jesus wys terug na hierdie vrou van die suide, koningin van die suide toe. As hy in Matteus 12 praat oor mense wat gehoor het en dan nie geluister. Hy sê die koningin van die suide sal in die oordeel opstaan saam met hierdie geslag en dit veroordeel, want sy het gekom van die eindes van die aarde af om die wysheid van Salomo te hoor en meer as Salomo is hier. Die koningin van die suide het alles verlaat en sy het opgetrek om na Salomo te leer en te luister. En hier is meer as Salomo voor julle. Julle luister. Hy gaan nou kom met die straf. En daai gedeelte vertel hy ook, maar ek dink net in Matteus 11 ook gaan dit nou vir julle lees. Het hy vir hulle straf aangekondig wat hy gesê dit gaan erger wees vir die mense wat geleef het vanaf Christus en daarna is vir die wat voor dit geleef het. Want hoe meer jy weet, hoe erger gaan jy geoordeel word. En dis wat die Hebreërskrywer sê, hoe gevaarlik is dit? Hoe gevaarlik is dit as jy in die kerk sit en jy hoor die boodskap, jy hoor die evangelie en jy gee nie daarom ag nie. Hoe gevaarlik is dit nie? Nou as jy weer terugkyk na hierdie gedeelte in Hebreërs, blaai net weer terug daarna. Hebreërs 2 vers 1 en 2. Hy sê vir hulle, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdryf nie. So ons moet pas op dat ons nie wegvaar nie. Sien, dis die hele gedagte van 'n metafoor van 'n boot, wat nie behoorlik vasgemaak word aan die kaai nie en hy's besig om weg te drywe. Hy sê pas op daarvoor dat jy wegdrywe. Weet jy of jy al ooit by so 'n situasie was nie, jy's besig om te staan by die hawe en jy kom nie agter hoe jy stadig maar seker besig is om weg te drywe van die hawe af nie. Al wat jy op 'n stadium agterkom, jy's nie meer daar nie. En dan is dit te laat. Hy sê pas op daarvoor, maak vas. Maak vas. Maak jou lewe vas. Maak seker. Dat jy nie wegdrywe nie, want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was en elke oortreding en ongehoorsaam regverdig vergeldig nie, hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam? So met wie is hy besig om te praat? Die kerk, die mense wat in die kerk sit. Mense wat in die kerk sit, hy sê vir hulle, hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam het? Hoe sal ons ontvlug? Nou wil ek vir jou eerstens sê, daar sit altyd die wat in die kerk sit, wat nie kinders van die Here is nie. Daar's altyd die wat in die kerk sit, wat nie kinders van die Here is. Dit was so deur die geskiedenis van die kerk. Daar's altyd mense wat in die kerk sit, wat eendag in die hel gaan sit. Dit is altyd so. So daar's 'n groep daar waarmee hy besig is om te praat en wat hy waarsku, want hulle is besig om terug te gaan na die Joodse godsdienst toe en hy waarsku hulle, want hulle gaan op die ou ende, is hulle nooit eintlik deel nie. En sy oproep is eintlik kom tot bekering, kom tot inkeer, volg Christus. En daar's mense wat nie gaan luister nie, wat eendag in die hel gaan land. Vir ewig en altyd verwyder van God, omdat hulle nie ag gegee het op die stem wat gekom het nie, en wat daar gesê is, luister, luister, luister. Maar daar's baie mense wat in die kerk sit, wat kinders van die Here is, wat met baie swaar ellende in die koninkryk van God sal ingaan. Sal hulle ingaan eendag? Ja. Maar hulle gaan daar ingaan met ongelooflike swaarte, tug. En dan hulle in Hebreërs gaan hy baie en dan praat ook as hy by hoofstuk 12 byvoorbeeld kom hoe die Here jou tug. As jy nie luister nie, dan tug hy jou. Een van die eienskappe van iemand wat 'n kind van die Here is, wat besig om met sondig te volhard is, hy tug jou. Ouens wat wegval en daar geen tug in hulle lewens ervaar nie, dis omdat hulle nie deel is
van eintlik die koninkryk van God. Julle is nie deel van die kerk nie. Maar iemand wat deel is van die groot kerk met die hoofletter K is, as hy besig is om af te dwaal, is daar 'n liewe Vader wat kom en sê, ek wil nie toelaat dat jy so afdwaal nie, ek gaan jou terugbring. Wat jou terugbring met tug. As baie mense wat mis, omdat hulle nie luister nie, mis hulle vrug in hulle lewens. Hulle mis vreugde in hulle lewens. En hulle geestelike lewens is armoedig en armsalig. Omdat hulle nie ag gee op die woord van God. Paulus skryf vir Timoteus, my mooi gedeelte, 1 Timoteus 4 vers 16. Hy sê vir hom, let op jouself en op die leer. Let op jouself en op die leer. Let op hoe jy lewe, Timoteus. Timoteus, jy is die leier van die kerk, let op hoe jy lewe. Niemand moet 'n vinger na jou kan verwys, Timoteus, oor die manier hoe jy lewe nie. Timoteus, jy moet 'n heilige lewe lewe. Dis nie 'n vereiste wat kom vir elke persoon wat 'n leraar is, wat voorstaan. Hoe moet jou lewe nie wees nie? Let daarop, let op jou lewe. En dit gaan dan ook na elkeen wat 'n kind van die Here is, let op jou lewe. En op jou leer. Dit voel dit vir my asof die leer vandag, dit wat die woord van ons sê, die leer wat ons moet verkondig, asof ons mekaar maar, ag, dis alright as ons op mekaar eintlik maar verskil. Timoteus sê nee, Paulus skryf vir Timoteus, hy sê nee, hy sê let op die leer, bly by dit, volhard daarin. Dan sê hy wat? Want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister of wie wat hoor. Sal jy jouself red, sowel as die wat jou hoor. Die woord daar het te maak met nie redding nie, maar te behou. As jy nie besig is om te let op jouself nie en op jou leer nie, kan daar mense wees wat verlore kan gaan. Wat skipbreek kan lei in hulle geestelike lewens, wat armoedig aan die ander kant kan uitkom. Omdat hulle nie die leer by die leer gehou het nie, so bly by die leer, bly by die leer. Dat daar volhoubaarheid in jou lewe is en ook in die gemeente se lewe, dat jy by die woord van God bly. Pas op. Jy sien die Christen se lewe word beskryf in die Nuwe Testament as 'n resies. As 'n oefening. En daarom as ons mekaar praat oor die verhouding wat ons het met die Here en met sy woord, moet ons altyd dit dink in terme van, dis 'n oefening. Luister na wat sê 1 Korintiërs 9 vers 24. Weet julle nie, dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie, hardloop sodat julle dit seker kan behaal. So dis 'n resies. As jy vir die Here lewe, beteken nie jy het op 'n stadium gesê ek gaan vir die Here lewe en daarna doen jy wat jy wil nie. Ek is nou op die baan. Ken jy 'n paar ouens wat op die baan is? Jy kan kyk die atletiek. En as 'n paar ouens wat op die atletiek en die kameraman is of baie ouens wat op die atletiek is, hy stap net. Ek kom nou om te sê vir meneer, wat gaan aan? Hy sê nie ek speel met resies. Hy sê wat se resies? Hy sê wat maak dit saak wat se resies? Ek net resies. En so is hy nie heeltemal bewus van wat aangaan nie, hy stap net daar op die baan. En dis hoe baie Christene is. Dis so maar, okay, Sondag kerk toe. Okay, miskien moet ek nou my Bybel lees. Okay. En hulle is die hele tyd so in 'n war. Jy weet nie lekker waar hulle op pad is nie. En dan kry jy hierdie ouens wat Christen is, dis wie waarvan die Bybel praat. Hulle wees om te hardloop. Jy kan dit sien. Hierdie ouens is besig om vir die Here te lewe. Hulle gaan voluit vir die Here. Daar's vreugde in hulle lewe. Daar's vrede in hulle lewens. Hoekom? Want hulle het een doel voor oë. Ek gaan eendag voor die koning van alle konings staan en dis my doel, dis my einddoel. En nie enigiets wat ek langs die pad verloor. Dit gaan nie waaroor dit gaan nie, dit gaan oor my einddoel. En hulle hele voorbereiding is, en alles wat hulle doen, die manier hoe hulle eet, alles het te maak met hierdie deelname. Hy gaan aan in 1 Korintiërs 9 vers 25. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles
hulle nogal vir 'n welkelike krans te ontvang, maar ons onverwelkelike. So terwyl hy besig is met hierdie deelname, is daar sekere goedes wat hy nie doen nie. Jy al moet gedink 'n ou wat besig is om atletiek, en nou staan hy met 'n koun met roomys daar. Hoekom is die ouens wat atletiek deelneem? Hoekom is hulle nie op die baan besig om roomys te eet? Okay, want dit belemmer my. Dit belemmer my. En sy hele manier van oefen en lewe, is hy besig om so sy dieet na te kom, want hoekom? Hy wil soepel wees. Hy streamline. As hy hardloop. Okay, want jy kan nie hardloop as jy nie streamline is nie. Party van julle hoef nie te hardloop nie. So dis okay. Maar wat jy moet onthou is, in jou geestelike lewe moet jy hardloop. En hoe bly jy streamline? Jy bly by die woord. Jy bly by die woord. Jy lees die woord. Jy eet die woord. Hy gaan aan in vers 26 van 1 Korintiërs 9. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Hy weet wat sy doel. Dink jy jou bokser. Hier's 'n persoon hier voor hom en hy is in die volgende oomblik gaan hy 'n lefty kry hier so teen die kaakgebeen of 'n righty wat hom gaan uitsit. En baie Christene word gereeld plat geslaan. En dan is hulle hele lewend weer in 'n toestand. Hebben jullie nou wat gaan? Sy hele lewe val uit mekaar. Hoekom? Want hy was besig om die wêreld op te hou en die wêreldse dinge. En toe die wêreld vir hom 'n nok gegee het teen die kerkkelking, en daar sak hy neer. En al wat hy sien is klomp eentjies wat rondhardloop. Mense, ons geestelike lewens val uit mekaar uit, want ons is nie besig om soos hier waar Paulus sê, ons is een doel voor oë. Daar's net een doel voor oë, hoekom ek lewe, en dis ek lewe vir Jesus Christus, dis al. Niks anders te nie. Paulus kom in Filippense 3, sê hy vir hulle, hy sê, broers, ek reken nie dat ek het self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet dit van die dinge wat agter is, en strek my uit aan wat voor is. Ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ek jaag na dit. My hele lewe gaan rondom sy woord. Daarom kan ons nie vir mekaar sê, ja, maar dis Johan se werk, hy moet die woord bestudeer. Sien nie Johan wat eendag hemel toe gaan nie. Bid nie so. Sê elkeen van ons is besig met die koning van kryk van God se werk, is besig met die woord. Is besig om dit te bestudeer. Sê Here, maak my skoon, maak my heilig, maak my rein. Want ek wil nie vir een oomblik hierdie doel mis in my lewe nie. Hoe baie keer in jou geestelike lewe as jy besig is om vir God na te jag? Hoe baie keer sien jy net jy's besig om jou doel. Hoe vinnig gebeur dit? Hoe vinnig gebeur dit? Jy stap by die kerk uit, jy die boodskap gehoor. Klim in jou kar, nou begin jy te ry. Die volgende oomblik. Sê jy, waar was nou? Nou imagine by jouself, jy's nie besig om die hele tyd in die woord te bly. Die hele tyd in die woord te bly. En wat gaan gebeur met hierdie wat jy so wegkyk? Dit gaan al hoe langer gebeur. Want onthou, die mens, die vlees in die wêreld is die hele tyd besig om jou te probeer weglei. Weg te vat. En as jy nie besig om jou fokus te hê op die woord van die Here en op die uitdoel van Jesus Christus nie, gaan jy die hele tyd wegkyk. En dan gaan jy begin bly wegkyk. En dan gaan jy begin daai kant toe kyk. En die volgende oomblik gaan jy nie daar kyk nie, jy gaan struikel en jy gaan val. En jy gaan val af by die wêreld. En almal gaan sê, wat het gebeur met hierdie persoon se lewe? Hy was al so besig om vir die Here te lewe. Nee, hy was nie. Hy was besig om 'n paar geestelike dinge af te tik, maar hy was nie besig om vir die Here te lewe nie. Luister na die woord van God. Luister. En
En daarom sê hy vir hulle, en hy waarsku vir hulle in Hebreërs, en hy sê vir hulle, jy moet pas op. Hy sê vir hulle, wie wat het gebeur, Christus het gekom. En Jesus het gekom, God self het gekom op die toneel verskyn, die Kyrios, die Here, die Yahweh het gekom en op die toneel verskyn, en ons het hom gesien, en ons het hom hoor verkondig. En luister wat sê hy verder oor in vers 4, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerlei kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. So wat? Nadat dit eers deur die Here verkondig is, so God self het dit kom verkondig, Jesus het dit kom verkondig, en dis aan ons bevestig deur die wat dit gehoor het, so daai eerste getuies. Wie was hulle gewees? Die apostels, Paulus, Lukas, Markus, Johannes, al hierdie getuies, hulle het dit bevestig. En hoe het ons geweet, luister mooi, hoe het ons geweet dat Jesus, dat hy werklik waar God is, en Jesus sê apostels, werklik waar die ouens is wat aangaan met die verkondiging van die woord, hoe het ons dit geweet? Terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerlei kragtige dade. Dit was deur tekens en wonders en kragtige dade. As Petrus praat met die mense na die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2 vers 22. Hy sê Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus die Nasareëner, 'n man deur God vir julle aangewys, met kragte en wonders en tekens wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook weet. Hy sê vir die klomp Jode, hy sê vir hulle mense, Jesus is aan julle bevestig, hoe? Deur tekens en wonders en kragtige dade. Daar's niemand van julle wat behoort te twyfel wie hy was nie, en wie hy is nie. Julle het die wonders en die tekens en die kragtige dade gesien nie. Daarom as Jesus, en dis daai gedeelte Matteus 11 waarvan ek gepraat het. As Jesus begin om die mense te verwyk wat daarom luister. Luister wat sê hy vir hulle. Matteus 11 vers 20. Miskien kan jy daarna te blaai. Matteus 11 vers 20. Matteus 11 vers 20. Toe het hy, dit is Jesus, die stede waarin hy die meeste van sy kragtige dade laat plaasvind het. Waar die meeste van sy wonders plaasgevind het. Hoekom? Want hulle die meeste getuienis ontvang van wie hy is. En hoe meer jy hoor en hoe meer jy weet, hoe erger sal jy geoordeel word. Dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Hy toe het hy die stede waarin hy die meeste van sy kragtige dade plaasgevind het, begin verwyd. Omdat hulle nie hulle bekeer het nie. Hy sê vir hulle, wee jou, vers 21, Horasen, wee jou Betsaida. Want as in Tyrus en in Sidon die kragtige dade plaasgevind het, wat in julle plaasgevind het, sou hulle lankal in sak en as bekeer het. So die Here sê vir hulle, Jesus sê vir hulle, as God dieselfde genade bewys het aan Tyrus en in Sidon, wat hy aan julle bewys het, sou Tyrus en Sidon hulle self bekeer het. So God se genade vir elke persoon op hierdie aarde is nie dieselfde nie. Vir mense wat in die hel beland, daar's mense wat in die hel gaan wees wat groter genade ontvang het as ander. Daar's mense wat eendag in die hel gaan beland en hulle nooit die evangelie gehoor het. En dan gaan daar mense eendag in die hel wees wat elke Sondag die evangelie gehoor het. Die genade van God oor mense verskil van mekaar. Die genade vir jou wat vanmôre hier sit is groter as die genade vir die persoon in Indië vanmôre wat nie die evangelie hoor nie. Die genade vir die mense wat Jesus die strate gestap het was groter geweest vir Betsaida, Chorasen, was baie groter geweest. Sy genade vir hulle geweest.
Maar ek sê vir julle vers 22, maar ek sê vir julle, dit sal vir Tyrus en Sidon verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir julle. En jy Kapernaum wat tot die hemel toe verhoog is, jy sal tot die doderyk toe neergestoot word. Want in Sidon die kragtige dade plaasgevind het wat in jou plaasgevind het, so hy bly staan en tot vandag toe, Sodom en Gomorra. As hulle dieselfde genade ontvang het wat Kapernaum ontvang het, as hulle dieselfde evangelie gehoor het wat Kapernaum gehoor het, sou Sodom en Gomorra lankal hulle self bekeer het. Sien, is die probleem met baie keer nie. Ons kyk na mense wat verskriklike sondes het. Jy sê vir jouself, dit is al verskriklik wat hulle het. Maar jy wat die woord van God elke Sondag hoor, jy lewe dit nie. God sê dit gaan vir daai mense baie meer verdraaglik eendag in die hel wees as vir jou. Want as dieselfde genade bewys is aan Sodom en Gomorra, as ek dieselfde goeders gedoen het in Sodom en Gomorra wat ek in Kapernaum gedoen het, sou Sodom en Gomorra hulle almal bekeer. Dit wat God sê. Vers 24, maar ek sê vir julle dat die land van Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. Pas op, wees waaksaam. Ek het gekom en ek het verskyn op die toneel, God self het die woord verkondig en is bevestig deur wonders en tekens van die Heilige Gees gegee het, soos wat hy wil. Nog 'n ding wat baie keer die mekaar raak, is hierdie ding van, as daar 'n wonderlike ding moet plaasvind in jou lewe, of as jy moet gesond word of wat ook al, dan is die groot ding, daar moet geloof wees. Ek dink baie keer, wonder ek by myself, hierdie ouens wat so gaan oor geloof en geloofsgenesing, het hy al een keer die Bybel deurgelees. As dit te maak het met jou geloof, dat wonders en tekens moet plaasvind as gevolg van jou geloof. Hy het dit gegee, sê die gedeelte, terwyl God ook nog saam getuig het, deur tekens en wonders en allerlei kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees, volgens sy wil. Volgens sy wil. Daarom in die man wat langs die pad by Bethesda geleef het, nie eens geweet wie Jesus is nie, en hy is gesond gemaak. Waar sy geloof gewees. Maar daar was getuienis. Daar is 'n getuienis wat uitgegaan het. Hierdie moet iemand anders te wees wat hier voor ons staan. Dis God self wat voor ons staan. Wonders en tekens het plaasgevind. Die wonders was altyd daar gegee, sodat mense as hulle dit sien, moet hulle weet, jy moet luister. Jy moet weet, dit is die waarheid. Dit wat vir jou verkondig word hier is die waarheid. Paulus skryf byvoorbeeld in 1 Korintiërs, as hy praat oor die hele ding van praat in tale. Dan sê hy vir hulle, 1 Korintiërs 14 vers 21, in die wet het geskrywe, ek sal deur mense van ander tale en ander lippe tot hierdie volk spreek, en so sal hulle na my nie luister nie, sê die Here. So die Here sê, daar gaan 'n wonderwerk plaasvind. Daar gaan vreemde tale en lippe wees, en nog steeds gaan my volk nie luister nie. Vers 22 van 1 Korintiërs 14 sê dan, die taal is dus 'n teken nie vir die gelowiges nie, maar vir die ongelowiges. Die profesie is egter vir die ongelowiges nie, maar vir die gelowiges. So wat het gebeur met praat in tale? Vir wie was dit 'n teken gewees? Vir die Jode. Die Jode sou dit sien, hulle sou die teken sien wat bevestig is deur die Ou Testament. Dis wat sal gebeur met Christus wat op die toneel verskyn, met die Messias wat kom, en nog steeds sal hulle nie tot bekering kom. En wanneer het die straf plaasgevind oor die Joodse bevolking? Straf wat aangekondig is, wanneer het dit plaasgevind? Hierdie was 'n teken gewees. Hy sê vir hulle, ek gaan 'n teken vir hulle gee en nog steeds gaan hulle nie luister nie. Wat het God toe gedoen om hulle te vernietig? Hulle hele godsdienststelsel en alles. 70 na Christus word alles afgebreek en tot op die grond afgebreek, né? Die tempel alles. Imagine jy is vandag 'n Jood. Ek luister baie na van baie vandag se Jode. En hulle wil vir my vertel, ja, maar hoe kom jy vry van sonde? Nie ons probeer goeie dinge doen. Maar hoe kom jy vry
vry van sonde, daar's nie meer 'n offer nie. Van 70 na Christus is die tempel verwoes en die offerplek is verwoes. Daar's geen meer plek vir offer nie. Daar's geen meer manier hoe jy vry kan kom van jou sonde nie. En daarom het hierdie profesie wat uitgegaan het en 'n waarskuwing was vir hulle. Hulle het nie geluister nie en God het die hele stelsel vernietig. Daarom is dit nie vandag meer nodig nie. En nou praat oor die res van die wonders en tekens. So al hierdie goedes, al hierdie wonders en tekens het plaasgevind sodat mense sou weet die Messias is hier. Maar is nie net deur Jesus gegee nie. Die wonders en tekens het nie net deur hom plaasgevind nie, maar ook deur sy apostels. Want die Bybel sê deur wat het hy gedoen? Hy het dit bevestig. Wat het hy bevestig? Sy woord. Hoe het God sy woord bevestig? Hoe het hy bevestig? Hierdie manne is die manne wat my woord dra. Eerstens het hy bevestig deur Christus, sy seun, het hy bevestig deur wonders en tekens. Hierdie is my seun, luister na hom. Hier is die wonders wat hy doen en tekens. En daarna, deur die apostels, het hy wonders en tekens deur hulle laat plaasvind. Hoekom? Wat was die rede daarvoor? Dat hy kon sê, Paulus is amazing. Hey, kyk vir Petrus, hoe amazing wonderwerke doen Petrus. Nee, sodat jy kan sien as jy na hulle lewens kom kyk en jy sien die wonders en tekens, dan het jy geweet, wat moet jy doen? Jy beter luister. Jy beter luister. En daarom in die Handelinge word dit bevestig, so 'n paar verse vir julle lees. Wie was die manne wat die wonders en tekens gedoen het? Was dit almal? Handelinge 2 vers 43, en vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. Gaan lees dit. As jy rekenaar het, skryf wonders en tekens en kyk waar staan dit oral in Handelinge. En jy sal sien elke keer waar dit voorkom, gaan dit staan met wie? Die apostels. Handelinge 5 vers 12. En deur die hande van die apostels het baie tekens en wonders onder die volk plaasgevind. En hulle was almal eendragtig saam in die pilaargang van Salomo. Wonders en tekens deur die apostels. Handelinge 6 vers 8, en Stefanus, een van die 7 wat ook verder gekies word, vol van geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Handelinge 7 vers 36, hy het hulle uitgelei, wonders en tekens het hy gedoen. Handelinge 14 vers 3, en hulle het 'n geruime tyd daar deurgebring en vrymoedigheid gespreek in die Here, wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het, deur het beskik dat tekens en wonders deur hulle hande plaasgevind het, deur hierdie ouens wat die evangelie daar verkondig het, die apostels. Handelinge 15 vers 12, en die hele menigte het geswyg en na Barnabas en Paulus geluister, terwyl hulle al die tekens en wonders vertel wat God deur hulle onder die heidene gedoen het, onder Barnabas en Paulus. Hulle was die voordraers, hulle was die mense wat gehoor het, hulle is die mense wat gesien het, hulle was die mense wat die woord oorgedra het. Daarom kan Paulus skryf in 2 Korintiërs 12 vers 12, julle ken al hierdie gedeelte. Ken al dit. 2 Korintiërs 12 vers 12 staan daar, die kenteken tog, die kenteken, die eienskap, die kenteken tog van 'n apostel is onder julle verwerklik, met allerlei volharding deur tekens en wonders en kragtige dade. Behoort daar vandag nog steeds tekens en wonders en kragtige dade deur mense plaas te vind? Wel as daar plaasvind, wat moet jy weet? Hulle sal vir jou wat kan gee? 'n Nuwe openbaring. Want dis wat hierdie ouens gedoen het. En as daai ouens kan wonders en tekens doen, moet jy dit wat hulle verder sê, moet jy kan bysit by die kanon, by die skrif. Want hy dit bevestig deur tekens en wonders wat hy laat plaasvind het. Van die Heilige Gees volgens sy wil. Die ongelooflike is, in 2 Tessalonisense 2 vers 9 word vir ons gewaarsku, dat die laaste tye sal gekenmerk word deur wat? Tekens en wonders, en nou sal dit wees van wie? Die valse profete. 2 Tessalonisense 2 vers 9, hy wie se koms is, dis nou die antichrist, wie se koms is volgens die werking van die Satan,
met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen. So, hoe nader die koms is van die antichrist wat op die laaste tye sal verskyn, wat sal die kenmerk wees van mense? Wonders en tekens. En hy sal hulle nog meer kan doen. Nie besig om te praat, hy sal feit goedjies doen nie. Hy sal dit kan doen, wonders en tekens, hierdie ouens. Want hulle bring 'n nuwe bedeling in. Bedeling van die antichrist. Hebreërs skrywer wil dis vir jou sê. As dit so is dat die engele se boodskap, wat die tussengang was van God met die mense, dis hoe hy dit gebruik het. Was nooit sy volle heerlikheid wat gesien is nie. Dit is altyd, asof jy kyk van Moses van agteraf. Hoeveel te meer toe Christus op die toneel verskyn en ons het sy heerlikheid aanskou, ons het dit aanskou. Hoeveel te meer moet ons na hom luister. En is bevestig aan julle. Dis nie dat jy wonder daaroor nie. Dis nie dat dit julle raai nie, is dit regtig so nie, julle het dit gesien, wonders en tekens. Dis bevestig, dis hy. En die wat nagekom het die apostels, hoe het julle geweet hulle is die apostels, hulle is die voorbringers van die evangelie, hulle gaan dit dra. Hoe het julle dit geweet? Wonders en tekens het hulle gevolg. Wees daarom baie versigtig. As die Ou Testamentiese mens gestraf is, as jy sê jy is 'n kind van die Here, wil ek vir jou waarsku vanmôre. Let op die woord. Let op jou lewe. Sê vir die Here, Here, ek het inval by u standaard en by u pad. En ja, Here, ek wil dit doen soos wat 'n resies gehardloop het word. Ek wil alles in hierdie lewe wil ek agter my skuif en ek wil mik na die voorkant toe, na Christus en dat u eendag gaan kom en niks wil ek hier moet belangriker wees as dit. Dis my enigste doel op hierdie aarde. Die ander goeders is ek besig om te gebruik sodat die naam verheerlik kan word waar hy my ook al wil hê, maar Here, dis nie my doel nie. Doel is ek besig om hierdie paradjies te hardloop met een doel voor oë en ek wil hier niks met dit aftrek nie. Daar is 'n dag wanneer Jesus Christus sal verskyn. Nou moet ek dan sê, soos Paulus aan die einde van sy brief in 2 Timoteus, dan sê hy, ek het die wetloop volhou. Ek het tot die einde toe gehardloop. Nou lê vir my voor. Nou lê vir my voor. Die koninkryk. Vir ewig saam met hom. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Dankie Here dat U ons deur en deur ken. En dat U woord elke nou en dan deurbreek in ons lewens net weer vir ons wil waarsku. Ons kan al hierdie wonderlike dinge hoor, maar luister jy? Luister jy? Gee ag, verander jy? Of is jy dieselfde mens? O ja, Heilige Gees, U ken elke persoon wat hier verhoor, vir my vanmôre sit en vir my wat hier voor staan. Ons kan niks vir U wegsteek. Die gebed van ons hart is ook, Here, deursoek my hart. En verwyder enigiets wat skeiding bring tussen my en U. Mag niks belangriker wees as U. Here, dat elkeen van ons mekaar sal aanmoedig in hierdie wedstryd, in hierdie wedloop waarmee ons besig is. Dat ons mekaar se hande sal vat en sal sê, kom, bly by. Waar is jy? Hardloop saam, los, laat staan. Want Here, ons weet, aan die einde van hierdie wedloop staan U met die prys.
saam met U te wees vir ewig en altyd. Is van groter waarde as enige skat op hierdie aarde. Is die grootste parel. Ons loof en prys U naam.